Francistown. Die ou stelsel is blykbaar al meer as 11 jaar oud. Ja. Nou, ek wonder, Fransjoen. Mens verstaan dat die stelsels vervang moet word. Ek meen, hy het byvoorbeeld verduidelik dat jy voorheen moes 100 papiere invul. Ja, en natuurlik moet ons nou op 'n aanlyn stelsel gaan. Maar die groot probleem is die internetverbinding. Kyk, ek verstaan nie hoekom toets ons nie die nuwe stelsel hier en Hier en daar daar. Terwyl ons nou kyk wat is die probleme. Elke nuwe ding bring mos nuwe probleme. Presies. Sodat jy hulle kan aanspreek en oplos voor jy die stelsel op die hele land Voor jy dit begin. Ja, toepas. En ek het ook gehoor van dieselfde dae ook by die Botswana stelsel dat hulle moet oorhardloop. Ons het mos nou daai 24 24 uur, 24, ja. Maar ek hoor hulle moet nou maar so oor en weer hardloop, maar dit is internetverbinding in ons afgeleë gebiede en ons grensposte is op afgeleë Gebiede. gebiede. Ja. Of